Mensen, dokter Tori in die huis en nou gaan ons Drieka sê, ons gaan haar tweede arm doen vandag. Kom eens kyk, hoe gaan het met haar? Nog nie my scrubs aan nie, oké? Okay? Hallo Drieka! Hallo! Hoe gaan het met jou? Goed met jou. Kijk hoe lyk jy? Hi! Mensen, en hoe voel jy? Goed. Voel jy goed? Ja. Is jy reg vir vandag? Ja. Ek moet wel sê, jy is baie braaf. So, sê vir my, het jy al baie complimente gekry en goeders wat mense sê, wow. Ja. Is dit? Ja. En jou familie is hulle happy? Ja, ek glo so. Ok, wel, kom stap in. Twee die ene. Hoe lekker ry dit hier. Ek weet, ek het ook gesê. Yes. Hoe lekker ry jy. Ek is sommerig in die groep. My mense klaas toe. Ek weet. Let's do number two. Guys, you're right. Yeah. Okay. So, Tata Flaggies. Did it. She means so much to me. I'll do whatever. Drieka, flex for ons. Nog 'n suksesvolle pasiënt. Well done, Dr. Ansua. Bye bye, dankie. Ons gaan net sê dankie aan Drieka wat so 'n wonderlike pasiënt is en as daar enige iemand is wat graag wil betrokke raak by ons initiatief, kontak ons gerus. Ons gaan al die details vir hieronder los. Lekker. Bye. Bye.